was just a shepherd boy, without a shield, without a soul. Fed up with the giant's voice, screaming curses to the Lord. Now I walked down the hill alone, with a pocket full of river stones. But what the Philistine couldn't see is what I had was more than me. See, on my own I'm weak, but my God fights for me. Well, I was servant to the king, interpreting his crazy dreams. I won't worship mortal men, so they threw me in the lion's den. Vicious teeth were all I saw, till something came and shut their jaws. You couldn't find a scratch on me. In fact, that night I fell asleep. When morning came, it shocked them all, 'cause my God fights for me. And my wounds, I could feel their judging eyes as I knelt before the Christ. I poured my oil upon his feet. I didn't care who saw me weep. I gave him all I had that day, and he should have sent me on my way. But instead he lifted up my head, 'cause my God fights for me. Today, what's the giant in your way? Are you trapped and can't get out? Or are you staring down a lion's mouth? Can you stand before the Lord? Or do you need to hit the floor? It don't matter what you've done, 'cause the battle is already won. So lift your voice with me and say, halleluja, goeienavond, goeienavond. Ons kan nou rarig van ons zeggen, wil jy nie opstaan en het gee iemand groet nie. Met die voet, kom gee iemand gegoe rechtervoet, kom staan gegoe op, gee iemand een voet groet. Gee iemand een corona groet, kom. Ons het dan ook als we doen in hierdie kerk, gee iemand een corona groet. Jees, tap iemand met de rechter, geef iemand een rechtervoet. Halleluja, halleluja. Het is lekker om elke dag vanavond in die huis van die Here gezichtjes te kan zien. Dit is rarige voorrecht.
Net so vinnig baie gou die afkondigings vir die week en vir die week wat kom. Bidtuur is nie hierdie woensdag nie, die woensdag daarna het ons bidtuur 2 September. Woensdag 2 September 6:00 gaan ons bidtuur hê. En dan 30 Augustus volgende week in Sondag begin ons dienste. En weer eens daar gaan 3 dienste wees, 9:30, 10:30 en 6:00. Jy moet hierdie week boek. Hierdie week kry jy bookings reg, praat met ons kantoor. Bel vir Marinda, stuur vir haar een WhatsApp, ons sal vir jy weer eens die nommer stuur vir hierdie week. Dankie ook Marinda vir ons kerkkantoor se admin, ons waardeer dit. En so jy moet die sitplek boek vir hierdie week, vir wat kom, en anders ga jy nie plek kry nie. So, ons groot asblief kry jy dingetjes terug. En as jy plek geboek het, groot asblief probeer by dit kom, want anders gaan ons mense wat graag die diens, specifieke diens wil bywoon, en dan is die plek reeds gevat. Dieselfde protocol geld, maskers moet gedra word, ons moet inteken, koers gaan gevat word, ongelukkig, maar ek glo binnenkort gaan al hierdie regulasies iets van die verlede wees, en gaan ons van dit hoor in die history books, amen. So, maar dankie vir die geduld daar rondom. Dan, dinsdag want ek reeds as die kerk ons vergadering, dankie dat julle saam met ons gaan wees kerkraad, ons bid vir Alda, Alda het ligte hart en vol gehad vanmiddag, of vanoggend, ons dink aan haar, sy was in theater, Alda van Johan, en ons dink aan haar in hierdie tyd, sy is uit theater, ek het met Johan gepraat, alles het goed gegaan, hulle het die stent ingesit, so ons dink aan Alda, sy sterk goed aan daar in Klerksdorp, en die Here saam met hulle ook, saam met Johan hulle, en dan ook bid ons vir meneer Kritsinger, meneer Wynand, ek het weer, almal het, wat ek al gevra het, is een skoolhoof wat toe ek in Hartswater was, hy is nog steeds die laerskoolhoof van Hartswater, goeie vriend vir my, so ek vraag redig dat ons vir hom ook sal bid in hierdie tyd, dat die Heere hom sal deerdra, dit gaan nie met hom goed nie, hy het ook een beroerte gehad een paar weke terug, en dan ook corona nou opgedoen, en het gaan redig nie met hom goed nie, so ons dink aan hulle, en allemaal wat siek is, ons dink ook vanmorgen, of vanavond althans aan al die personeel wat by die hospitale werk, al die personeel wat by die hospitale is, en by die skole, ons gaan raar vir hulle bid, en allemaal wat in die voorlinies werk, ons dink aan julle in hierdie tydperk, en mag die Here julle versterk, en die Here julle nabij sal hou in hierdie tydperk, amen, dit is my gebedsversoeke, dis wat ek het vanavond, en ek weet of ek iets mis nie, my vrou, denk dat is iets wat ek mis op hierdie stormie, baie dankie, kom ons gaan soms saam staan, en gaan ons saam bid, Delanay, gaan soms met jou vir ons, even ons bid asseblief, baie dankie, en dan gaan ons die naam van die Here groot maak, halleluja, Kom sluit in die oor so Heere vanavond, Heere wil ek om sê dis vir ons een voorrecht, Heere om in die huis te kan wees, Jesus, Heere vanavond, Heere, sal ons eerder een dag in die huis verkies, Heere, as 1000 iwers anders, Heere, en Heere, dankie vir die liefde, Heere Jesus, Heere, sonder die liefde sal ons niks gewees het, Heere Heere, ek wil kom dankie sê, Heere, vir wie en wat u is, Heere, vir dit wat u gedoen het, tot hierdie dag en hierdie datum het u ons deurgedra, Heere, het hierdie kerk deurgedra, elke persoon hier binnen, Heere, ek weet mense wat vanaand dit kyk, Heere, en ons kan werklik waar getuig, Heere, dat u goedheid en guns is ons deel, Heere, dis deel van ons, Heere, ek wil kom bid vanaand vir hierdie dienst, Heere, ek bid dat ons hier vanaand, Heere Jesus sal vastkyk in die teenwoordigheid van mense, Heere, maar dat ons sal vastkyk in die teenwoordigheid vanavond, Heere, die teenwoordigheid van die gees in hierdie plek, Heere, en ek bid, Heere, mag dit ons honger wees vanavond, Heere, mag ons honger vanavond die teenwoordigheid wees, Heere, nie mense teenwoordigheid, Heere, maar die teenwoordigheid, Heere, yes. En ek kom bid, Heere, vanavond, Heere, dat u hierdie diens, Heere, sal oorneem, Heere, En ek bid, Heere, dat die gees, Heere, die gees tastbaar sal wees in hierdie plek, Heere, elke persoon wat hierdie video mag kyk, Jesus, Heere, ek bid, dat die gees, Heere, daar in hulle huise ook ervaar sal word, van huis tot huis, Heere, dat ons allemaal vanavond connected sal wees, Heere, in die geestelike realm, Heere, Heere, Jesus, dat ons saam in naam kan groot maak, Heere, ons dankie vanavond, Heere, vir die gees, Heere, die gees word nie gestop dier mere nie, het word nie gestop dier mense nie, het word nie gestop dier media nie, Heere, die gees werk, Heere, Jesus, en ek kom dankie daarvoor vanavond, ek bid vanavond, Heere, vir die musiek, Heere, ons kom dra dit op aan U, Jesus, Heere, want dit gaan alles net oor U, Heere, dit gaan nie oor ons nie, Jesus, en ek bid, Heere, mag U hierdie plek om infiltreer vanavond, Heere, en ek bid, dat die atmosfeer wat hier geskep word, die atmosfeer in elke liewe een se huise, mag dit een plek en een atmosfeer wees, waar U honger om te werk, Jesus, waar U honger om deurbraak by te geef, waar U honger, Heere, om teenwoordig te wees, Jesus, en ek kom dankie, Heere, dankie vir die woord, Heere,
dank je voor uw woord, Jesus, wat ik weet is dus een tweesnijdende zwaard, Jere, wat gaan snijden hier murg en been, Jere. En ik bid, Jesus, Jere, dat hier die woord, Jere, Jere, niet op dode klippen, niet op klippen zal vallen, niet op dode grond, Jere, maar hier op grond, Jere, wat recht is voor die oes, Jere, recht is voor die zaad, Jere, dat het hier grond zal worden, Jere. Ik sê in die woord, Jere, hier grond, die David sê, ek dink is David, hier grond my hart, o Heer, Jesus. En ek dank je daarvoor. Jere, mag ons dit net geniet vanavond in die teenwoordigheid. In Jesus' naam alleen. Amen. That's the kind of God that I serve. That's the kind of God that I serve. He's there when you need him. He's there when you need him. You can stand upon his word. That's the kind of God. That's the kind of God. That's the kind of God that I serve. That's the kind of God. That's the kind of God that I serve. Stand upon his word. That's the kind of God. Yes, that's the kind of God. For I say that's the kind of God that I serve. That's the kind of God. That's the kind of God that I serve. That's the kind of God that I serve. He's there when you need him. You can stand upon his word. That's the kind of God. That's the kind of God. That's the kind of God that I serve. That's the kind of God. That's the kind of God that I serve. Stand upon his word. That's the kind of God. That's the kind of God. That's the kind of God that I serve. This joy that I have. This joy that I have. The world didn't give it to me. Give it to me, oh, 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 oh. This joy that I have. The world didn't give it to me, for I say this joy that I have. The world didn't give it to me, oh, oh. The world didn't give it, and the world can't take it away. One more time. This joy that I have. This joy that I have. Give it to me, for I say this joy that I have. The world didn't give it to me, no, no. The world didn't give it, and the world can't take it away. The world didn't give it, and the world can't take it away. The world didn't give it, and the world can't take it away. That's the kind of God that I serve. He's there when you need him. He's there when you need him. You can stand upon him.
that you are good and your mercy endures forever. Yeah, yeah. Lord, you are good and your mercy endures forever. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship. Hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. And you are. You are good and your mercy endures forever. Lord, you are good and your mercy endures forever. From every nation and every tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. And you are good. Every nation and every tongue, from generation to generation, we worship you. Oh, yes. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are, and you are good. Is die Here vir u goed? Is die Here vir u, is die Here vir u goed? Ons kom ons gee hom 'n lofoffer vanaand. Kom ons gee hom 'n lofoffer, vra sy goedheid, sy guns. Jy weet, dat's so amazing. Reg oor die wêreld vandag is daar kerke wat sy naam groot maak. Amen. Amen. Lord, you are good from every nation, every tongue. Selfs in Pakistan, in die week kry ek 'n boodskap, 'n video klip van Pakistan, wat se herlewing in Pakistan uitbreek, waar die een van die grootste moslim lande is, Christen, hulle kom na die Here toe, daar's herlewing, groot herlewing. Die Here doop hulle met sy gees. Amen. So dis amazing. From every nation to every tongue. Amen. Ons dank die Here daarvoor. Amen. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus. Presence.
Voor ons weer die chorus gaan zingen. Ik voel van om van iets om te doen, van om het profetisch te kan doen. Daar wie is, wil jij niet samen met die naam van Here roep oor jou familie nie. Speak Jesus, kom. Wil jy nie my help van ons? Kom ons spreek Jesus. Op elke, in every mountain, in every valley, kom ons roep die naam van Jesus. Roep Jesus oor jou situasie. Roep Jesus oor jou kinders vanavond. I speak Jesus, kom aan, roep sy naam aan vir ons, speak Jesus, speak Jesus, speak Jesus, Jesus from the mountain, Jesus in the streets, roep Jesus oor jou familie vanaand, oor jou ma, oor jou pa, roep Jesus oor jou kinders, roep Jesus oor jou werk vanaand, kom ons roep Jesus aan, let's call upon the name of Jesus. Jesus in jou situasie, Jesus kan alles doen. Kom ons sing weer van voor op die bridge. Shout Jesus from the mountains, and Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. I speak your holy name, Jesus. Let's shout Jesus. Shout Jesus from the mountains and Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every enemy. And Jesus for speak the holy name, Jesus. Shout Jesus. Shout Jesus from the mountains and Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every enemy.
fire. Your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is love. Bring us on with our name on bid vanaand. Come. Come on, some bid our name vanaand. His name is power. His name is healing. His name is the name above all names. Daar is nie 'n ketting sterk genoeg. There is no bondage great. There is no bondage strong enough that can stand in the mighty name and before the name of Jesus. Legions bow down before the name of Jesus. Legions bow down when Jesus sets his foot on the ground. There is no army too great that can stand before the name of Jesus. His name is power. His name is healing. His name is El Shaddai, the God of plenty. His name is Jehovah Rapha, God is my healer. His name is Jehovah Nissi, the banner behind which we march. He is Emmanuel, God is with us. God met ons. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Loof daar die naam bo elke naam, die naam van Jesus. Halleluja, halleluja, halleluja. Loof die naam van die Here. Loof die naam van die Here. Your name is healing, your name is power. Loof die naam van die Here. Ons loof die naam van die Here. Halleluja, amen. Ek kan nie sit plek neem, dankie. Halleluja. Ek hoop my stem gaan het hou van hom. Hy is uit oefening uit. Halleluja. Oeps, excuse. Loof die naam van die Here. Daar is op my hart dat ons volgende Sondag maak 'n nota daarvan. Maak groot asseblief 'n nota daarvan. Volgende Sondag oggend bring ons ons petities voor die Here. Ons bring ons petitie voor die Here. So gaan skryf dit hierdie week neer. Sit dit in 'n koevert. Ek gaan dit ook ek sal 'n video klip maak hierdie week vir die gemeente uitnooi. Elkeen wat 'n petitie het voor die Here, gaan ons dit kom neersit en bring voor God. Amen. Skryf dit neer. Habakuk sê skryf dit. Habakuk het dit gesê. Jy moet dit neerskryf. Dat ons het kan sien. Amen. So as jy petitie het voor God, skryf dit neer. En ons gaan dit volgende week bring naar die huis van die Here toe. Amen. Net so vinnig, ek gaan nie die Here julle preek van vanmorgen recap nie. Ek wil net so vinnig een paar punte net noem. Ons is in die boek van Esther. Die Here het radig voor hierdie ding in my hart wakker gemaak. En daar is baie verwysings na Esther, die boek van Esther. In die laaste die bruid van Christus, ek het gewees, rechts kuif. Here we go.
Daar is baie verwijzing, dankie John, ek bly dit vergeet. Daar is baie verwijzing naar Esther en naar die eindtijd, amen. En Esther wat die eindtijd breed is en baie verwijzing naar die Nieuwe Testamente, wat ons kan gaan uithaal daar. En soos ek sê, vir jy gesê het, en die Heer my regtig in die week wakker gemaakt in my binneste, oor petitie, ek nie kon verstaan waar dit gaan en die woord gaan nie, maar vanoggend se woord het gegaan oor ons is geroep vir juiste tyd soos hierdie. Het hier het allemaal bygewoon, allemaal was hier. Amen. Die baie handjie vol is. Ons is regtig hier in 'n tyd soos hierdie. God het jou geroep vir 'n tyd soos hierdie. Anders sou jy in die 1980s gebore gewees het, of nie, nie 80s, kom 1880s gebore gewees het, en jy moes ander tye deurgegaan het, maar God het ons geroep om hier in die 2020 hier te kan wees op aarde, amen, is nie iets opgewonde nie, ek weet God is bezig om sy breid recht te skuif, kom aan, daar is, ek gesels vanmiddag om die tafel, praat Dylan Nylen en Dwayne so 'n bietjie oor die troubesigheid, en trou dingetjes, weer in die verre toekomst, die wegraping gaan nog plaas van voordaan, maar ek sê nie dit, en in elk geval, en ek hoor die opgewonderheid wat daar heers, want pastoor Ellen se dochter Tina trou volgende jaar op ons praat so 'n bietjie oor die troue van Tina hulle, en ek kan hoor hoe opgewonde almal is, Dylan sê, dit was so exciting toe hulle op die bed gaan sit het, en die goeikies begin bespreek het, en rondom die lys van dinge wat moet gebeur rondom die huwelik, en sy sê, dit was so exciting, papa, en ek besef in my hart, dat ek denk, die Christus moet ook so opgewonde wees, wanneer hy na sy bruid kyk, kom aan, Johannes 14 het die woord van die Here gesê, het gegaan om ons plek te gaan voorberei, en ek denk, die plek moet seker dan nader wees, en nabij en klaar wees, en is net vader wat weet, wanneer die tyd reg gaan wees, vir hom om sy kinders te kom haal, amen, so ek glo nog, die kerk glo nog, ek glo nog in die wegraping van die kerk, ek glo dit, dat is skrif, dit is skriftuurlik, maar dit is een preek vir aan hand, ons het gepraat oor Esther, en Esther het voor die koning gekom, en Esther het nie een ma vir pa gehad nie, Mordegai haar oom het haar groot gemaakt, en daar was die koning as verskriklike naam, Ahasveros, dat is hy, Ahasveros, koning Ahasveros, hy het geheers oor 127 provinsies, na die tyd, ryk koning gewees, en hy het koningin gehad, het een vrou gehad, met die naam van koning Vasti, maar Vasti wou nie gekom het, door haar banket was nie, en sy het geweier, het die man baie, baie kwaad gemaakt, want ek bedoel, as een man kook, en hy reel iets, en een vrou daag jy op, hy, come on, dan is ons bykie bevoeterd, wat het dan betref, kan ek amen kry, sê al dat wat die man kook, en een banket maak, amen, so, en hy was omgekrap oor dit gewees, hy het haar ontroon, het haar kroon van haar weggevat, en hy was alleen, en die man het, jong man het gesê, luister, koning is hier recht, dat jy alleen is nie, en kan ons of jou jong dochter kry nie, of jong meisies kry nie, althans, en toe hy nou die jong meisies kry oor die plek, en al die mooie meisies, het hulle gegaan dier beauty treatments vir jaar, 6 maande, net met mirre en olies gebad en alles, en die ander 6 maande, net reeksend, en net die reekgoedjies en lekkerreekgoedjies moes hulle in bad, om hulle velletjies sag te kry, en hulle te laat blink, amen. So dit het gebeur na die tyd, en Esther was een van die dochters gewees, wat daar was vir 'n hele jaar lang, self voorbereid, die bruid voorbereid vir die koning, 'n hele jaar lang, 'n hele seisoen deur, paar seisoene deur, maar 'n hele jaar voorbereid, sy het guns gekry, sy het ook die koning ging geword, die koning, hulle het haar gekroon, sy was die koning ging gewees, en daar was 'n man met die naam van Haman, Haman was, het niks gehou van die jode nie, kon nie vermoorde gaan hanteer nie, wou vir die jode doodmaak, Haman het gesê, gaan al die jode uitwis, op daardie tyd het die koning nie die identiteit van Esther geken nie, en nie geweet sy kom uit die joodse achtergrond nie, en daarna het hy vir die koning gaan vra, hy wat Haman is, kan hy die jode uitwis, hy wil die jode doodmaak, hy wil hulle verwoes, dis so die woord lees daar, al die kinderkies, al die mans, al die vrouwens, allemaal, hy wil hulle uitwis, die hele volk daar uitwis, koning het die eie ok gegee, wat het aanbetref, en Mordegai het te hoore gekom daarvan, hy het gegaan na Esther toe, gesê, Esther, jy moet plan maak, jy is nou in die koninkryk, jy moet 'n plan maak, is jy nie juist in die koninkryk vir 'n tyd soos hierdie nie, dis waar ons vanmorgen was, en ek glo, en ek het weer eens gepreek, en ek love it, God is die God van die binnenkant, amen, God het altyd iemand in die binnenkant, He is the God of the inside job, amen, hy het altyd iemand in die binnenkant, wat hy reg sit en reg hee, en om dinge vir ons uit te kan sorteer, het jy al soeits beleef in jou leven, wat God vir iemand gestuur het, in die binnenkant was het so gewees, wat God reeds dinge beplan het, kom, en is hier iemand vanavond, wat God al beplan het en dinge uitgesorteer het, voordat jy nog, toe jy nog aanstap, toe is het al uitgesorteer,
That's the kind of God that I serve. He's there when you need him. You can call upon his word. Amen. En ons is vanavond hierby, en sy het gegaan, en sy sê die woorde van, vir, die volgende woorde vir Mordechai. En dis waar ons vanavond is. Kom ons gaan, Esther 4:14. Esther 4 vers 14, lees ons vanavond saam. Ons gaan weer die vers lees van vanmorgen, en dan gaan ons bykie verder aan in die boek van Esther. Ek gaan, en ons wil, ek wil by die petitie uitkom. Die petitie is my belangrik. Kom ons gaan, Esther 4 vers 14 sê, want as jy nou werklik swyg, sal daar van die ander kant of verlichting en redding vir die jode tot stand kom. Maar jy en jou familie sal omkom. Jy hoor mooi, volgend toe praat Sarel, gou met my, en hy sê, pastor, ek lees hy skrif baie mooi. Hy sê dat as jy nie gaan iets doen omtrent, as jy gaan swyg, gaan jy doodgaan en jou familie gaan doodgaan. God gaan iemand anders te kry, maar jy gaan dit nie maak nie. Jo, dit was powerful. Jy en jou familie sal omkom, en wie weet of jy nie met die oog op 'n tyd soos hierdie tot die koninklike waardigheid geraak het nie. A time for this, a time as this. God het ons geroep vir 'n tyd soos hierdie. Is dit reg? Amen. God het jou geroep. Jy is op die plek waar jy nou is vir juis 'n tyd soos hierdie. En die Here gaan jou gebruik en kan jou gebruik. Daar is gawes, daar is die Heilige Gees wat ons het die bloed van Jesus. Ons het bedieninge juis vir 'n tyd soos hierdie. Die kerk van Christus Jesus is juis vir 'n tyd soos hierdie. Verder vers 15 sê toe sê Esther dat hulle Mordechai moes antwoord. Gaan heen, vers 16, gaan heen, versamel al die jode wat in Susan te vinde is, en vas julle om my ontwil, en julle moet nie eet en drink nie, 3 dae lang, nacht en dag, ek ook met my dienaresse sal net so vas, en so ook sal ek na die koning ingaan, wat nie volgens wet is nie, en as ek omkom, dan kom ek om, hoor mooi, hy het gegaan en gaan vas, hy het gesê, kom ons moet vas, ek hou van hierdie woorde, ek wil het weer lees, en sê, en so sal ek na die koning gaan, wat nie volgens die wet is nie, jy mag nie in daardie tyd voor die koning gekom het nie, jy, en daar is een tyd lang voorbij gegaan, tot 30 dae wat vast, wat koningin Esther nie by haar man kon gekom het nie, wat hulle nie toegelaat is, jy het nie net opgedaag by jou man nie, jy het nie net opgedaag by die koning nie, in daardie tydperk, maar in geval, sy sê, as ek omkom, kom ek om, ek moet die New King James Version lees, daar sy sê, go after all the Jews who are present in Susan, and fast for me, neither eat nor drink for 3 days, and night or day, my maids and I will fast likewise, and so I will go to the king, which is against the law, I will go to the king, which is against the law, and if I perish, I perish, Zek, dit is die terminatie hierdie, as ek dood gaan, gaan ek dood, maar ek moet voor die koning kom, as het my laaste asem is, ek moet voor die koning kom, ek moet my petitie bring voor God, come on, wanneer het ons laaste asems voor koning Jesus, Here, sê, Here, I've got nothing left, as ek dood gaan, gaan ek dood, maar my laaste is, ek moet by die koning uitkom, loof die Here vir genade, loof die Here vir soveel genade, om te sê, Here, maak jy saak wat mee om, ek moet by die Here uitkom, ja, dit is powerful, dit is een woord daar, ek moet by die Here uitkom, 5 vers 1, die volgende hoofstuk, Esther 5 vers 1 sê, op die derde dag het Esther haar koninklik aangetrek en gaan staan in die binnenste voorhof van die paleis van die koning, teenoor die saal van die koning, terwyl die koning op sy koninklike troon sit in die koninklike saal teenoor die ingang van die saal. Moet nie dit mis nie. Ek lees die Engels, dan gaan dit vir jou uitbring. Now it happened on a third day that Esther put on her royal robe and stood in the inner court of the king's palace. Hoor mooi. She has put on her royal robe. Die Afrikaans lees daar so. Sy het haar koninklik aangetrek. Sy moes die koninklike kleed aantrek om in die voorhof te kom. Hey man, come on, ek is exciting oor dit. Stood in the inner court of the king's palace, across from the king's house, while the king sat on his royal throne in the royal house, facing the entrance of the house. Vers 2. En net toe die koningin Esther in die voorhof sien staan, het sy genade in sy oog gevind, en die koning het die goue scepter wat in sy hand was, na Esther uitgesteek. En Esther het nader gekom en die punt van die scepter aangeraak. En toe sê die koning vir haar, wat wil jy hê, koningin Esther? Of wat is jou versoek? Al was dit ook die helfte van die koninkryk, dit sal jou gegee word.
And the king said to her, "What do you wish, Queen Esther? What is your request? It shall be given to you upon even half of the kingdom." In vers 6, terwijl hulle wijn drink, sê die koning vir Esther, "Wat is jouw bede? Dit zal jou toegestaan word. Wat is jouw verzoek? Al was het ook die helft van die koninkrijk, daaraan zal voldoen word." Daarop antwoord Esther en sê, "My bede en my verzoek is," ek love dit, "My bede en my verzoek is hierdie volgende, my koning." Merk daar in jou Bijbel as jy wil. "Then Esther answered and said, 'My petition and my request is,'" my petitie en my verzoek is die volgende, my koning, "ek moet met u praat." Vers 8, "As ek genade gevind het in die oog van die koning, en as die koning dit goed gevind het om my bede toe te staan en aan my verzoek te voldoen, na die koning en Haman na die maaltijd kom, wat vir ek julle sal berei, dan sal ek morgen na die wens van my koning handel." Jy kan verder gaan lees wat daar gebeur het. Ons besef, ek wil weer eens dit stilstaan by vanmorgen se woord. Ek dink baie keer besef, kinders van God, ek ingesluit, ons besef nie aldag dat wie en wat ons is in die koninkrijk van God he. We are, die Bijbel sê, royal priesthood. Ons is koningskinders. Koningskinders. Koningskinders het sekere regte. Koningskinders kan sekere dinge doen. Koningskinders is nie 'n hier jy kind wat op die marktplein is nie. Ons is koningskinders wat geroep is vir spesifieke take. Royal priesthood. Dis iets kosbaars om aan te dink. En ons besef nie aldag dat dit deur ons are is nie. Dat dit is wat God van ons verwag. Dat ons koningskinders moet wees. Maar ons handel beteken soos 'n volstruis met ons kop in die grond. Kom aan. Ons wil beteken handel ons soos beggars en iets anders daar buiten kan. Met respect en liefde gesê, waar God jou geplaas het en vir jou die koninkryk gegee het. En die verwysing is daar so, dat die koning vra vir wat wil jy hê, die helfte van my koninkryk. Het God nie gesê in sy woord, dat ons is mede erfgename saam met Christus Jesus nie. Ons is mede erfgename van sy koninkryk. Dis wie en wat ons is. En as ons na die koninkryk gaan, in daai tyd, kon het nie so gebeur het nie. Jy mag nie na die koning toe net gegaan het nie. Jy moes gewag het dat die koning jou roep. Jy het hier net opgedaag nie. En ek wil 'n bietjie terugkom na wat vandag met ons gebeur. Sy het haar royal robe aangetrek. Sy het haar beklee. Sy het haar reg aangetrek gewees. Kom aan, ons is die bruid van Christus Jesus. En wanneer die koning Jesus na ons kyk, hoe sien hy ons? Hy sien ons hoe? Sy put on the royal robe, sê die Engelse vertaling. Galasiërs 3 vers 27 sê die volgende, "Want julle almal wat in Christus gedoop is, het julle met Christus beklee." Ons het ons bedek, ons is bedek met geregtigheid. So wanneer die Here en die Vader en die Koning nou na ons kyk, sien hy nie ons as mens raakie, maar sien hy die bloed van Jesus wat ons bedek en ons is in geregtigheid gebring voor hom. We've got a royal robe wat ons aantrek vanaand. Ons is bedek, man. Kom aan, kerk. Wanneer ons na die koning toe gaan, ons is bedek. En ek kon nie anders te om hierdie ding raak te lees nie. Want julle allemaal wat in Christus gedoop is, ons is gewas. Daar was 'n proses waardeur ons gegaan het. Net so ook met koningin Esther, wat deur 'n sekere dinge moes gegaan het in haar tyd ter voorbereiding. Ek dank die Here dat ek deur die doopwater gegaan het. Ek dank die Here dat ek gewas is deur sy bloed. Ek dank die Here dat ek reg is en aan 'n tyd verby gegaan het. En wanneer ek nou na die koning toe gaan, kan ek met vrymoedigheid na die koning toe gaan. Toegang, niemand kon net by die koning gekom het, jy sou doodgemaak het, dit was against the law. Jy kon nie net by die koning opgedaag het nie. Ek hou van wat hierdie ding sê. Ek wil 'n punt hier so maak. Koningin Esther daag op binnenin die voorsaal. En die koning sien haar. En sy kom na die koning toe. En sy gee haar petitie en haar request vir die koning. Baie mense moan vandag en sê, "Hoekom antwoord God nie my gebed nie?" My vraag is, wanneer laas was jy voor die Here? Wanneer laas was jy voor God gewees om jou petitie voor God te bring? Kom aan.
Die Heere sit en wag om jou gebede te antwoord. Maar ons dink 'n quick fix, 'n vinnig McDonald's 2-minute noodles drive-through gaan dit maak. Ons kom hier op voor die Heere met, ek love it, Psalm 100 sê, come into His presence with thanksgiving in my heart. Come into His courts with praise. Wanneer laas is jy in die voorhof gegaan? Wanneer laas het jy gesê, Heere, ek moet U sien. Ek het 'n afspraak met U, Heere, ek moet by U uitkom. Ek moet by die Heere uitkom. Wanneer laas was jy voor God gewees? Of was jy so besig, soos koningin Esther, so besig? Ek sien dit vrouens, ek sien my vrou. Hoe sy die koning, sy is die queen van haar die huis. Amen. En hoe sy dinge in haar huis hanteer, dinge uitsorteer. En ek kan nie anders dan beding dat koningin Esther so besig geraak het in die koninkryk, in haar eie koninkryk, dat sy God se koninkryk mis nie. En net so kom sy voor koning, die koning en sê, ek moet met U spreek. Hier is 'n saak wat ek het. Ek moet by die Here uitkom. Ek bid vanmôre of vanaand dat elke een wat 'n saak het voor die Here, sal alles los, koninkryk los, werk los, kinders los, om te sê, ek gee nie om wat gebeur nie. Ek moet met die koning gaan praat. I need to get to the king. This was a matter of life and death. Dit was 'n kwessie van lewe en dood. Ons gebedslewe en ons lewe vandag is ook 'n kwessie van lewe en dood. Om voor die koning te kom. Ek wil 'n bietjie verder gaan. Hebreërs 10 vers 19 sê, terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het, om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus. So wat nou gebeur, sy het die royal robe aangehad, sy het na die koning toe gestap, die koning het gesê, kom Esther, en hy het sy scepter na haar toe uitgestrek, en sy het haar aangeraak, hy het genade getoon teenoor haar, en het was by grace, wat hy haar laat inkom het, want het was hier die wet gewees. Ek dank die Here dat Jesus Christus het gekom, om die wet te kom vervul, nou kan ek na die koning toe gaan met vrymoedigheid, ek love dat die Bybel sê, boldness, deur die bloed van Jesus. Ek kan nou die koning gaan nader deur sy bloed. Ek is nou, wanneer Vader my sien, kan ek instap en met Vader afspraak. Ek dank die Here, my God is nooit te besig om met my te kuier nie. Hy is nooit te besig, hy sal alles los om met een met my een afspraak te maak en vir ons, hy gee nie om wie en wat besig is, hy sal alles los om met ons afspraak te hê. Is dit nie kosbaar vanaand nie? Therefore, believers, since we have confidence and full freedom to enter the holy place, the place where God dwells by means of the blood of Jesus. Net soos koningin Esther gekom het, kan ons vanaand kom na die troonkamer van God deur die bloed van Jesus. Amen. Ek wil gou hoor mooi wat sê Google. Ek gaan Google die woordjie petition. Wat beteken petition? Wat is dit om 'n petisie te hê? Dit sê die volgende: a request made for something desired, especially a respectful or humble request. Ek wil stil staan by humble request. Dis wat 'n petisie is, a humble request. Ongelukkig lewe ons in 'n generasie en 'n tydperk waar petisies opgetrek word en daar's niks humble wat by die petisies kom nie. Daar word demands op demands op demands gebring om te sê dit is ons demands en ding daardie petisie gaan deurgevoer word. En ongelukkig wil ons dit soms toepas op ons geestelike lewe ook. Ons kom na God toe nie met 'n petisie nie, nie humble nie. Ons het demands, Here, en ons eis en ons eis dit en ons eis hier en ons eis dit ons en ons, dis nie eens naast my God se wil nie. Come on. A humble request as to a superior or to the one of those in authority, a supplication or prayer. Dis die woordjie petisie. Dis wat petisie beteken. To a superior, to a authority. Ek moet eers ons God erken as die een wat autoriteit het. Come on, kerk. As my so hard sê, dat ons baie keer na God toe gaan, en ons mense het hulle vrees verloor. Ek praat nie van bang nie, ek praat van respect voor God, kom aan. Dis asof het verloor is, en ons dink ons kan net met God hier in jou, en kom aan, kerk, is dit net ek wat so voel? Hy is nog steeds koning.
En wanneer ik om naar hem toe ga, ga ik nog steeds met with utmost respect to the throne. Ek gaan een beetje verder, 1 Johannes 5 vers 14, dat is eindelijk waarbij ik stil wil staan vanaan. Petitie, 1 Johannes 5 vers 14 tot 15 sê, en dit is die vrymoedigheid, merk hier die vers in jou Bijbel, kom, merk dit, skryf het neer, 1 Johannes 5 vers 14 tot 15 sê, en dit is die vrymoedigheid wat ons teenoor hom het, dat hy ons verhoor. Dit is die vrymoedigheid wat ons teenoor hom het, nummer 1, hy verhoor ons, God verhoor ons. Dat hij ons verhoor als ons iets vraagt volgens sy wil. Volgens sy wil. Als ons iets vraagt volgens, help mij uit, sy wil. En als ons weet dat hij ons verhoor, dan weet ons dat. Wat ons ook al vraag, ons die bedes verkry, wat ons van hom gevra het. Nou, om hierdie ding vir jou mooi in te kleer vanavond, leer, hoor wat sê die Engelse vertaling. Now, this is the confidence that we have in him. That if we ask anything according to his will, he hears us. And if we know that he hears us, whatever we ask, we know that we have the petitions that we have asked of him. Als gaan dit vir hom vra, petitie bring, sê, Here, with utmost humbleness, ons kom naar die Here toe en sê, Here, hier is my petitie, Here, ek wil vir u vra, Here, hier die saak volgens u wil, en ek glo, wie stem saam met my van ons dien een God, wat liefdevol is, en alles wil gee vir sy kinders, kom aan, die Here sê in sy woord, as ons wat weet, ons wat ouders is, weet, om goeie dinge vir ons kinders te kan gee, hoeveel te meer sal die Here nie vir ons gee nie, sy gees ook. Ek gaan bietjie verder, Efesiërs 6:18 sê die volgende, terwyl julle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die gees. Ek wil het weer lees, terwyl julle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die gees. En juist daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges, with all prayers in die Amplified. With all prayer and petition. Wat is sy nou? Sê, nou breek hy dit op, die Amplified vertaling. Hy sê, with all prayer and petition, pray with specific requests. Hier is nie een popcorn gebed, een sege vader laat ons eet gebed nie. Hier is specifieke gebed. En dis hoe ons moet begin bid, ons het specifieke gebede voor God bring. Ek glo dit is specifieke goed wat God vir ons wil antwoord, kerk. Ek het specifieke dinge wat God vir my moet antwoord. Kom maar, dat is ek enigste een. Dat is specifieke dinge wat ek wil hee, God moet vir my antwoord. Nou sê die Amplified, hy sê, with all prayer and petition, pray with specific requests at all time, on every occasion and every season in the Spirit. Hy sê verder, and with this in view, stay alert, with all perseverance and petition, interceding with prayer. Ek dink ons skiet in die gebedslewe baie tekort. Ons vat ons petities te lig op voor God. Kom aan. Wat is dat ding wat Kobus hier gesê het as if prayer was your job, are you still employed? Dit is diep woorde. Dit is baie, baie diep woorde. Die Here sê in die posbus of die poskantoor werk nie. Die petitie en die ding wat jy het, moet jy voor God bring. Bring it before God. En hy sê quick fix, dit is nie een door-to-door delivery, jy gaan aflever en dat los en weg nie. Keep on knocking. Die Bijbel praat van die onbeskaamde vriend. Die onbeskaamde vriend wat voor God of voor sy vriend gekom en gesê, luister, ek het brood nodig, ek het hulp nodig. Die Bijbel leer en hy sê, ek dink is in Lukas 12, as jy klop, sal daar vir jou oopgemaak word. As jy soek, sal jy vind. As jy vra, sal vir jou gegee word.
ek het nodig, en dit is wat ek vanavond by jou wil los. Ek wil afsluit met 3 vers 1 Timoteus 2 vers 1, wat sê, I call to prayer, staat het nogal in die opskrif van die Amplified, I call to prayer. Skies, ek is baie Engels vanavond, maar die Engels kleer het net in. As jy nog die Engelse Bybel het, die kryf jou Engelse Bybel, amen. Drink bykie meer Engelse sout, dit gaan jou help, dit gaan help. Kryf jou Amplified Bybel, die Amplified kleer het net soveel mooier in. 1 Timoteus 2 vers 1 sê in die Amplified, first of all, then, I urge that petitions, that is specific requests, prayers, intercessions, prayers for others, and thanksgiving be offered on behalf of all people. Ons moet dit bring voor God, specifieke gebede, specifieke dinge waarvoor ons bid. Daar is specifiek, wees saam met my, in my gebedslewe, daar is sekere dinge wat ek elke dag voor bid in God, voor God. Elke dag wat jy dit voor die Here bring, amen. Daar is sekere goed wat nog nie geantwoord is nie. Dat is zeker goed wat ek glo vertrouw en iewers te gaan deurbraak kom. Ek bid nog steeds elke dag, maar God sê, bring dit vanavond. En ek wil vanavond, ek wil jy moet staan nou waar jy is. Kom, staan gauw saam met my. Ons gaan, Grant, can I get you on the piano, please? Ek gaan bid nou, dat nou daar in jou hart, die Heere paar dinge in jou hart sal wakker maak. That petition prayers. Daar is iets waarvoor jy moet bid en waarvoor jy God vertrouw. Is daar enig een wat God vertrouw vir iets? En ons gaan vanavond begin, en ek wil in hierdie week, koning Esther het paar dinge gedoen, gesê, luister, kom ons vast vir 3 dae, kom ons vast, let us fast, en ons glo en vertrouw, if I perish, I perish, as ek dood gaan, gaan ek dood, is het voorbij, is het voorbij, maar ek het nodig om voor God te kom, met een specifieke gebed, is daar enig een, kom en wat, sê jyre vanavond, bring, wil jy nie net vir oomblik die gebed voor God bring, die petition prayer, dat specifieke gebed, kom ons vraag vanavond vir Here, dat specifieke gebed, al is het, ek voel, dat is iemand, iemand bid vir hulle ouwers, jy bid al lang vir jou ouwers, it's a petition prayer, jy bid vir jou ouwers, al lang wat jy vir jou ouwers bid, skryf dit neer, en bring het voor die koning, bring het voor die koning, jy is klaar, you've got a rope, jy het door die bloed van Jesus toegang, al die dinge is klaar in plek gesit, zodat jy hier die gebed kan bring voor God, dat die Here sal antwoord, a petition prayer, kom aan, ek ding wat jy specifiek, and with all humbleness, ons kom jy arrogant voor God, with all humbleness, ons het vrymoedigheid, but I'm still humble before the King, amen, hy is nog steeds koning bo die konings. Bid jou gebed nou al weer is. Bid jou gebed. Kom, terwijl ons dit so oomblik net in worship is. Iemand ook op die huis is. Bid daar die gebed. Ek weet in hierdie tyd wat COVID-19 so baie dinge gesteel het. Daar is petition prayers wat opgaan. Petition prayers. Mense wat deurbraak nodig het in hierdie tyd en sê, as die Here nie antwoord nie. As die Here nie gaan antwoord nie, gaan ons dit nie maak nie. As die Here nie vir my gaan deurbreek nie, gaan ek dit nie maak nie. I bring my prayers before God. Ek moet dit bring, kom aan. Ons moet dit bring voor die Here. Die Here moet antwoord. Die Here moet antwoord. Ons het deurbraak nodig, Here. Ons het dit nodig, Here. Die vijand klop aan die deur. Die vijand wil verwoesting bring. Die vijand wil die volk vernietig. Here, ons moet voor U kom. I need to speak to the King. I need to speak to the King. En ek wil iemand hierdie week huis toe gaan. Skryf dit neer. Skryf dit neer hierdie week. Skryf die petition prayers neer. Niemand gaan dit lees nie. Niemand gaan dit sien nie. Bring dit in 'n koevert. Steel dit. Stapler dit toe. Niemand gaan dit sien nie. En ons gaan dit voor die koning bring volgende week. Ons gaan het voor die koning bring volgende week. Sê wat by die huis is, kry die petition prayers reg, ons gaan het voor die koning bring volgende week. Ons gaan die Here vra om te antwoord. Amen, is jy saam met my? Ons gaan een profetiese stap doen. Ons gaan het profeties doen. Ons gaan sê, Here, hierdie is my petitiebrief. Ek bring dit voor God vanmôre. Amen. So ons gaan bid al oor in hierdie week, bid al oor in hierdie week. Vra die Here, sê Here, ek het U nodig in hierdie week. En ons gaan vra dat die Here sal antwoord. As jy kan vas saam hierdie week. Amen.
As jy kan vas saam hierdie week, I'm gonna fast. Ek gaan vas hierdie week. Ek gaan vas en ek gaan God vra vir deurbraak. Amen, is daar iemand wat saam met my is? I need answers. Ek het nodig dat God moet deurbreek. Amen. Kom ons sing een laaste song. O magnify the Lord, for He is worthy to be praised. Dankie vir jy wat ingeskakel het. Op Facebook vanavond, die Here seën u. God bless you. Julle kan in afsluit daar agter baie dankie. John, God bless you. Kyk uit vir die volgende Sondag. Jy wat nog agterbly, kom ons sing saam. O magnify the Lord.